kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Dis Klein Saterdag en ek is baie blij want Chef Suzan gaan vir ons thuisgemaakte, handgerolde, machinegemaalde pasta maak. Met een heerlijke vars basiliekruid pesto sausie en een kaasie. Ek weet nie wat se soort dit is. Parmigiano. Parmigiano, wat ons samen met dit alles gaan gooi. En jy moet so klein bykie van die meel mors op die vloer, dan weet jy, jy is rechtig Italiaans. So, sy is bezig om een eier te gooi op die meel. Ek is. Oké, so hier is die recept vir thuisgemaakte pasta. So 100 gram meel en 1 eier. So as jy 300 gram meel het, is dit 3 eiers. En dan begin jy met een dammiekie. Ja. En dan begin jy om te roer. En soos wat jy dit roer, skep jy die meel. Sien julle? En so hou jy nou aan. So aan. So aan en so. Totdat die deeg by mekaar kom. So jy gaan sien, nou gaan dit bietjie moeiliker raak om kom eierwit, waar toe dink jy gaan jy? Dit gaan nou een bietjie moeiliker raak om dit te roer, so dan gaan ek begin knie met my hande. En gebruik jy net eier of kom daar later water ook by? Nee, net eier. Jy kan sê maar 2 eiergele gebruik, dit gaan vir jou een ryker deeg gee. En natuurlijk as jy nou gekleurde pasta wil maak, soos kan jy een bietjie tomatie pasta of squid ink vir zwart pasta, of jy kan spinazie gebruik om dit dan groen pasta te maak. Maar vandag het ek besluit, ek het, wat is hierdie goeders? Tagliatelle. Ja. Ek het tagliatelle gemaak. Oepsie. En soos wat dit, hier het ek gister gemaak en nou is het al klaar droog. Ja. En vars pasta kook jy net vir 3 minute in lekker sout water. Dat hy nog al dente is. Al dente, ja. En dan het ek gedink, ek gaan in die tweede segment gaan ek vir ons basiliekruid en Bewell mayonnaise sausie maak, saam met parmigiano. Ek wil gauw hierdie oukies in die water gooi. En thuisgemaakte pasta, dankie so aan, thuisgemaakte pasta is baie vullend. So jy gaan nie so baie eet nie. Okay. Is dit meer vullend as gekoopte pasta? Ja, dit is. Hoekom? Dit is. Ek weet nie, dit is nie toe hulle is. Seker maar van al die vullende eiers wat daar aan is. Ja, ja. Oké, so ek gaan nou hier gaan aangaan met hierdie tussen my 2 segmente. Hier is ons een stukkie deeg, hierdie oukie se deeg wat ek gemaak het. So wat jy doen is, nou gaan ek so aan, kan ek in jou omruil, dankie. So jy vat een bietjie meel. Nou wat jy hierdie gedoen het. Ja, so dit moet een lekker sachte deegje wees. Dit is hoe hy lyk. En dan het jy jou pasta machine. Ek sit hem op 0, so 0 is waar die 2 rollers die verste uit mekaar uit is. So. En dan sit jy om deur die machine. Dan sit jy bietjie meel, dan vou jy om in derdes. En hierdie ding wat ek nou hier doen, doen jy 10 keer. So in theorie knie ek eintlik die meel, ag die deeg. So jy doen dit 10 keer. En jy kom bakteer hom nogals intens, ja, nee? Ja. So hierdie doen jy 10 keer. Kom ek chat gou oor 'n pasta machine. Koop maar vir jou 'n ordentlike ene. En jy moet hulle nooit ooit was nie. Want hier is soveel ratte en goeders daar binnen, dat as jy dit was, gaan dit roes en dan kan jou machine nie meer werk nie. So ons stof het dit eintlik af met 'n borsel en met 'n lappiekie. Nou ons gaan hierdie 10 proses verder doen en dan gaan ons die tagliatelle sny as ons terugkom. Hierdie gaan heerlik al dente wees en dan maak ons lekker pesto en parmigiano saus met ons thuisgemaakte pasta. Pasta la vista, baby! Ons is bezig met ons baie dun en nou fluweelgladde handgemaakte pasta en Chef Suzan was die heel tyd bezig. Sy het geswoeg en gesweet hierso. Sy het om 'n volle 10 keer nou uiteindelik deur haar machine gerol. Ja. Is dit nou tyd dat ons van die soliede ding 'n tagliatelle streepie gemaak? Amper. Okay, so ek het om 10 keer op die stelling 0 deurgerol en gevou. Na die 10 keer, dan gaan jy 1, 2, 3, 4, 5, 6 hang af van jou pasta machine. Ek hou van 'n bietjie dunner pasta, so ek vat hom tot op nommer 8 op hierdie machine, maar dit verskil van machine tot machine. En jy weet, die Italianers rol hierdie story met die hand uit. So elke keer as ek die machine gebruik, dan dink ek aan die tannies wat. Gaan wonder, hulle het sulke armspiere nie, want hulle moet hierdie alles met die hand doen. So dan ek nou so, gee my gou jou arm, dan hang hom net al om jou, daar is hy. Dan doen nou hierdie ding, hulle noem het 'n cutter, so,
Oké, so aan gaan jy met my deur voer, dan rol ek. Hier is een spanpoging. Ek voel graag. Kom nou, dingiekie, daar is hy. Oké, en dan slik jy hom net so in. En dan vang ek hulle hier aan hierdie ooggenare, hier so aan die onderkant. Hoi, maar ek sien, hierdie is eigenlijk een heerlijke familieproject. Verskrikkelijk lekker, en is nogal lekker om partijtjes te hou. Jy weet, een dinnerparty te hou, en dan kan jy dat elk in sy eie pasta maak, en daar weet jy dit. Kijk nou, mooi is dit. So hierdie, so aan, nou gaan ek jy weer omruil, hierdie hang ek sommer om enige pijp of een hanger of een ding, en dan laat jy hulle so maak, totdat hy droog is. En daar is ons pasta. En hulle vat omtrent so dag, dan is hulle droog. Dit is net een dag, ja, maar jy kan hulle eindelijk al vandag, ons kan hulle net vir so half uur los, zodra hy begin droog raak, dan kan jy dit kook. Dit is ongelooflijk. Ja, oké, dan gebruik ek Bewellse knoffelolie, sy knoffelse canola olie, en onthou, as jy pasta klaar gekook het, ek gooi so bietjie oliekies oor, net om... Dat hy nie aan mekaar vast. Ja, en hierdie gee sommer lekker geur, en dan terwijl ek nou besig is, dan maak ek sommer so, vir nog een bietjie geur. Ander, ja. Kijk, as ek nou lus is om stout te wees, sal ek sommer bietjie van die chili olie ook hierby gooi. Ek wou nou net sê, ek het gister van daai knoffel olie gebruik, en daai geur is heerlijk, nee? Okay. Ek proom definitief nie kos. Hierdie is basilikruid pesto, jy kan soveel gebruik as wat jy wil. Ek gooi een goeie skeut by, en dan gooi ek een klein bietjie van Bewellse olijfolie mayonnaise. Oeh. Dis net om die sausie aan die gang te kry. So, Anja, jy sal sien, dit ruik lekker. Hier is die so bak water. Kry om gauw vir my, asseblief. Hier is ons pasta. Ek het hierdie oukies bietjie roer. Hier is ons pasta. Daar is hy. So hierdie water noem die Italians Acqua di Cottura. So the Cottura of water. Dit was my pasta water gewees. En hulle gebruik dit om dit te kook. Want hy is natuurlijk vol nutriënte. En vol stysel. Ja. So hierdie help jou om jou sousie aan die gang te kry. Sjoe. En ek wil amper sê, dit is dit. Jy kan een klein bietjie sout en peper bygooi as jy wil. En natuurlijk kan jy een bietjie hoender braai as jy vleis optie wil hê. Maar deesdae is ek nogal... Maar hierdie is jou... Dit voel vir my, dit is echt Italiaans. Dit is eenvoudig gefokus op die elementaire, heerlijke geure wat daarin is. Ja, ja. Dit is thuis gemaak. Kyk net hoe lekker. En natuurlijk kan jy een bietjie songedrukte tomaties daar bygooi. Of... parma ham of so iets. En dan hou ek al van net om een bietjie parmesan shavings oor te sit. Kijk, ek sal hierdie hele blok parmesan by myself eet, maar ek moet het ongelukkig terugvat school toe, want ons het van cooking class vandag. O, lekker! Print kookklasse by Steyn's Culinary School. Gaan maak so'n bietjie draai by steynsculinaryschool.co.za vir al die wonderlijke klasse en kursusse wat hulle aanbied. En dan gaan jy ook foto's en video's daar kan sien, die skakels van ons saamkook hier so by die Groot Ontbyt. Ons gaan dit ook later op Groot FM se Facebookblad sit. Maar vir nou eers sê ons bon appetit. Wat sê die Italianers? Ciao! En pasta la vista! Ciao!